In vandag se laaste afdelingkie van die finansiële wiskunde gaan ons kyk na wisselkoers. Nou die vraag wat ons vir ons afvra is, wat is buitelandse wisselkoers? 'n Buitelandse wisselkoers is die relatiewe waarde tussen twee geldeenhede. Met ander woorde, dit is die bedrag van een geldeenheid wat jy vir 'n ander kan ruil. Byvoorbeeld, as ons kyk na $1, 1 Amerikaanse dollar, kan ons sê dit is R15.13. Nou hierdie buitelandse wisselkoers wissel elke dag. En elke dag wissel hy ook nog weer op 'n verskeidenheid. Dit hang af van die ekonomie. So op die stadium wat ek nou gekyk het, het ek gesien dat €1 is nou R16.64. So in hierdie lestyd was dit dit. As ons kyk na £1, £1 kan ons sê, ons kan vir £1 het ons R19.73. Met ander woorde, £1 kos R19.73. Nou het ek ook die wisselkoers gekyk om te kyk, as ek kyk na £1 in vergelyking met dollar, £1 gaan ek $1.30 betaal om £1 in die hande te kry. Om €1 te kry, gaan ek $1.10 betaal. En om €1 te kry, gaan ek weer 0,84 pond betaal. Dan het ek €1. So pond is die sterkste geldeenheid. Nou kom ons kyk na voorbeelde. Okay, nou die eerste voorbeeldjie waarna ons gaan kyk is, Stefanie wil graag Europa gaan toer. Sy het R7000 sakgeld ontvang. Nou wil ons weet, hoeveel euro's kan sy koop as die wisselkoers €1 gelyk aan R16.64 is. Met ander woorde, ek betaal R16.64, dan het ek €1. So om te weet hoeveel euro's ek gaan kry, moet ek mos nou uitwerk hoeveel keer gaan R16.64 in 7000 in. So my aantal euro's gaan wees my 7000 gedeel deur R16.64, en dit gee vir my hoeveel euro's ek gaan hê. Dit gee vir my 'n bedrag van 420,67 euro's. Die tweede voorbeeldjie. Die wisselkoers op 'n spesifieke dag is $1 is R15.13. Met ander woorde, ek betaal R15.13, dan kry ek $1. Nou kos 'n Coke $4.50. So wat gaan die prys in 'n rand wees wat ek vir hierdie Coke moet betaal? As ek nou die som moet omreken, dan gaan ek mos nou sê $1 is R15.30, 13, met ander woorde, as ek nou $4.50 betaal, dan moet ek sê daai $4.50 moet ek maal met die R15.13 om te weet hoeveel rand ek dan vir 'n Coke gaan betaal. As ek dan $4.50 met R15.30 maal, R15.13, dan kry ek dat hierdie Coke my R68.09 gaan kos as ek in Amerika dors raak om Coke te wil drink. Jy ruil R1850 spaargeld vir dollar. Hoeveel dollar gaan jy kry? Met ander woorde, jy wil die rande wil jy omruil vir dollar. En $1 is R15.13. So om nou uit te werk hoeveel dollar jy gaan kry, moet ons mos nou die 1850 deel deur R15.13, want ons wil verstaan hoeveel dollar ons gaan kry. Met ander woorde, ons moet sê dit is R1850 gedeel deur R15.13 en dit gee vir my 'n totaal van $122.27. En onthou, ons rond altyd tot die tweede desimaal af, wanneer ons met rand en sent werk. Dit behels dan ons lesie rondom wisselkoers en jy kan nou hierdie sommetjies inoefen deur die huiswerksommetjies te doen wat ek vir jou uitgesit het.